Graad PEL Afrikaans Additional Afrikaans tweede taal staatspremier. Ek is laat vir skool. O liewe jette, maak los jou litte. Knie diep in die moeilikheid, storm ek by die voordeur uit. Maar ek is dig van die leg, want ek het vergeet, dis Saterdag. Voorsitter, dames en here, niks kom by daai salige gevoel van Saterdag nie. Na Saterdag kom 'n kort streepie met 'n kolletjie en uitroepteken. Saterdag beteken geen skool, geen roetine en genoeg gesinstyd. Saterdag is ek op my stukke, want daar is geen skool nie. Ek is gaande op skool, maar genoeg is genoeg. Na 5 dae van soeg en sweep, vra ons bene en brein vir 'n breek. Ons lees 'n artikel in SARI van April 2023, geskryf deur gesondheidsredakteur Lydia van der Merwe Bogaai. Hier is meer oor die 7 soorte rus wat jy nodig het. Sy sê die belangrikste deel wat moet rus is jou brein. Jou lyfie kan nou oud maak solank jou boonste verdieping 'n balanskansie kry. So 'n prentjie vasbyt Saterdag gee ek jou af vir die hele dag. Tweedens, weg met die wekker op 'n Saterdag. Ons kan slaap na hartelus en vergeet die koukenplak dat ons in die week moet slaap. Kom Saterdag by die voordeur in, vir roetine by die agterdeur uit. 'n Dag sonder moed en moenies, in die winkels, voor die TV of so kuier saam met die neefies. Op Huis Genoeg Digitaal is daar 'n artikel gelaai op 17 Desember 2021. Deur die welsene joernalis Elle Dam. Wenke wat help dat jy regtig uitrus. Volgens haar moet jy jou roetine breek as jy heeltemal wil afskakel. Dis waarom Saterdag uit die rad is 'n lekker loslappie dag. So anders, maar so aangenaam. Laastens is Saterdag tyd om te fokus. Nie op jou foon nie, maar op jou familie. In die week speel gesinstyd tweede viool, maar stoot met 'n gepakte program en hoop huiswerk slurp ons tyd op, maar Saterdag is pyjama en pantoffel eerste prioriteit. Ons luister na die audio-artikel Koester jou gesin. Die tyd vlieg verby op voelgoed.co.za. Gelaai op 13 Oktober 2023. Die besigheidsvrou Aline Brink waarsku ouers dat hulle net 18 Kersete saam met hulle kinders het voor mamma kan oor is ons groot en uit die huis. So, sit altyd voor, sit aan die ketel en kom sit weer styf langs my. Dames en here, nou verstaan julle waarom Saterdag die uitroepteken geskryf word. Ons breine kry 'n breek, roetine is in die wind en gesinsheid kraai koning. Saterdag bly ons by die huis en maak ons vir die TV tuis en in 'n snoesige duvet. Dis waar jy ons regte sal kry.